Dankie Here dat ons dit wat ons mee struggle of dit wat op hierdie stadium in ons lewe aangaan, dat ons dit net voor U kan bring en wanneer ons raak aan daai soem, wanneer ons raak aan wie U is, Here, bid ek Vader dat U sal kom, Here, en dat U dit sal skoonmaak en dat U dit sal wegvat, Here. Dankie dat ons nie hoef te stoei vir 'n plek op U skoot nie, Here. Dankie dat ons nie hoef te wonder of ons goed genoeg is vir U nie, Here. Dankie dat U seun vir ons kom sterf het aan die kruis, sodat ons die geregtigheid van God kan word, Here. Vader, ek bid dat as hier vanmôre iemand is wat nie gered is nie, Here. Ek bid Vader dat U vanmôre 'n afspraak sal hê met hulle, Here. Dat U hulle nou sal roep, Here. Terwyl die oot toe is, net vra, is daar dalk iemand wat nie gered is nie, steek op jou hand. As jy hierso sit en jy weet jy is nie gered nie, nog nooit jou hart vir die Here gegee nie, al was nie 'n dag wat jy met jou mond bely het dat jy die Here dien nie. Enige een. So net seker maak. Wonderlik. Dankie vir liefde, Here. Dankie vir liefde, Here. Amen. Die worship team gaan vir ons so rustig net speel en ek gaan ons gou deurvat deur. Dit is 'n groot celebration en iets waarvoor ons ontsettend dankbaar is vir wat die Here vir ons besig is om te doen en ons om vertrou vir wat hy gaan klaarmaak met die gemeente. Die goeie werk wat hy in ons begin, dit sal hy voltooi. En ek het gedink om dit in die diens te doen en dit nie apart te doen nie, want daar is ontsettend baie vrae rondom dit. So dan kan julle sê julle het dit eerstehands gehoor en nie tweede of derdehands gehoor nie. So stories hou daarvan om bietjie te groei. So ek is net bang, as julle dit nie by my hoor nie, dan hoor jy dit by iemand anders en dan hoor jy ons bou 'n kerk dalk in Klerksdorp. Ok. En ons bou 'n 10 verdieping of iets. Ons bou iets anderste. So ek gaan ons gou vat deur, en dit is 'n celebration vir ons gemeente, want solank as wat ek betrokke is by Christelike gemeente, as ons aan 'n tafel sit op 'n Dinsdag vergadering, dan sê ons, daar is nie plek in die gemeente nie, waar gaan ons met die mense? Nou ek weet, in die kerk kyk mense rond en jy sal sê, maar hier is dan oop stoele. Kyk, vandag obviously reën dit, so daar's bietjie minder mense, maar jy kyk rond en jy sê, maar daar is oop stoele, hoekom moet ons bou? Nou, statistiek bewys net dat 'n kerk kan net groei tot op 70% van sy kapasiteit. En dit is van mense wat sal sit in 'n gebou. En dit is so, want jy gaan dalk die eerste week kom en dan voel dit vir jou vol. En dan voel jy volgende week, daar's nie vir my plek nie. Okay. En dan bly jy weg. So ons het agtergekom, daar's gesinne in die gemeente wat net op 'n ritme kerk toe kom. Een keer in 3 weke, een keer in 2 weke, een keer in 4 weke. Want hulle kom en as ons met hulle engage en ons sal vra hoekom, dan sal die antwoord wees, daar's nie plek nie. Daai Sondag weet ons, dis nagmaal, die kerk is vol, daai Sondag is word kindertjies ingeseën, die kerk is vol, so ons kom nie daai Sondag nie, want daar's nie plek nie. En dit is nie die hart van die gemeente nie. So ek gaan 'n paar vrae antwoord, wat gevra word rondom bou en hoekom. So die eerste ding wat ouens sal noem, is hulle sal vir my sê, hoekom het ons in Rustenburg nie net een kerk nie? Dit is 'n great voorstel. Hoekom het ons in Rustenburg nie net een kerkie? Ons en Agape en His Vision en Grove Point en al die NG kerke en al die PPK's, ons het net een kerk. OK. Ons gaan Olympia Park toe en ons op 'n Sondag is ons 20,000 mense daarso. Een paviljoen, een ingang by Olympia Park, twee badkamers vir 20,000 mense. So jou Sondag word so bietjie extend van om jy op te daag 8:45 en te ry 10:45, word jy Sondag nou extend na, jy moet 7:00 wees om in te kom by die hek, en jy gaan 3:00 die middag uit. Dan gaan mense ook net een Sondag kom. En dan gaan hulle sê, nee, hierdie werkie, hierdie is te moeilik. So, die logistiek van een kerk in 'n dorp kan net nie werk nie. Okay. Dan moet ons dieselfde vraag vra, hoekom het ons nie net een Spar in die hele Rustenburg nie? Ons maak al die ander winkels toe, ons het net een Spar. As jy Spar toe gaan sê vir jou vrou, dis 'n dag uitstappie, ek sien jou môre, want ek gaan 160ste in 'n tou staan om te kan betaal. Okay. Logistiek rondom dit werk net nie.
So as jy dalk in 'n gesprek is en iemand sê hulle hoor Chrysler gaan 'n gebou bou en hulle sê vir jou maar ek verstaan nie hoekom kerke elkeen hulle eie gebou het nie. Dit gaan oor logistiek. Dis al. Nou, die volgende ding wat ouens vra is hoekom bou? Hoekom nie hier nie? So Steve Marrell wat Evernation lei in die wêreld. Hy het 'n boek geskryf 100 years from now. En die boek gaan spesifiek oor ons bou altyd met 'n visie oor 100 jaar van nou of ons bou nie vir nou nie. Want as ons gebou het vir nou, dan is hierdie vir ons genoeg. Vir nou. Ons weet nie hoe lyk dit oor 2 of 3 maande nie of oor 2 of 3 jaar nie, maar dan is hierdie gebou vir ons genoeg. Mense gaan net al hoe meer op 'n ritme begin kerk toe kom. Hulle gaan al hoe minder betrokke wees en dit gaan basies 'n vet gevoerde varkie word hierdie, as ek dit so kan sê wat blink. Beteken jy is deel van 'n kerk, maar jy het nie regtig sitplek in die kerk nie. So hy skryf en sê ons moet bou met die visie van 100 jaar van nou af. Hoe lyk hierdie gebou oor 100 jaar van nou af? Hoe lyk, en as ek praat van die gebou, praat ek van ons as mens. Nou hier is ons twee goeters. As ek by 'n leefgroep kom en die leefgroep hou aan groei, ek sien in die week Ulrich en Hanneke se leefgroep, hulle het 2 jaar terug uitgeplant, 'n nuwe groep begin. En ek sien hulle afsluiting hierdie jaar en daar was 2 van die mense nie by die groep gewees nie en daar's 17 mense op die foto. En hy sê maar die mense hou net aan kom en sê ek daar's 2 goed wat jy moet ophou doen. Hou op die waarheid praat en hou vir mense lief wees. Eenvoudig. Hou op daai 2 goed doen dat jy nie meer 'n probleem met groei nie. Maar hou aan die waarheid praat en hou aan vir mense lief wees, dan kom mense, hulle word getrek. So ons het een van 2 opsies by Kruislig. Ek kan opbou die waarheid praat en ons kon ophou vir mense lief wees, dan is die gebou vir ons genoeg. Die ander opsie is, ons kan aanhou die waarheid praat en ander vir mense lief wees, dan moet ons 'n gebou kry wat groter is. Nou gaan ek die volgende vraag antwoord wat by almal opkom wat 10 teen in die sit. Maar daar is so baie geboue in die dorp. So, hier is 'n lys, ek gaan julle vinnig deur dit vat, van die opsies wat ons nie net oorweeg het aan 'n tafel nie, wat ons fisies deurgegaan het, pryse gaan kry het om te hoor. So ons eerste opsie was om Larry se saal uit te bou na 1000 seater toe. OK. Wat moeilik is van Larry se saal wat ek net wil noem is hierdie is 'n staatsskool. So ons het nie 'n idee hoe lank ons nog hier kan wees nie. Dis iets wat ons moet weet. Ons het gesien met COVID, toe COVID tref, toe sê die staat al die staatsinstansies maak toe. Die ander kerke was al lank al oop gewees toe ons nog toe. Dis hoekom ons NG Suid toe geskuif het. Die wat gewonder het hoekom ons NG Suid toe geskuif het, dit was nie net vir my 'n een oggend daai ek wou nog altyd in 'n NG kerk gaan. So kom ons gaan hier een nie. Die skool het net gesê die departement sê ons mag nie in die gebou wees nie. Die grond behoort aan hulle. Julle kan nie hier wees nie. In daai tyd het die gemeente ons volle huur hier betaal, volle huur betaal by 'n ander gebou, want ons het 'n kontrak met die skool ook. En ek verstaan dat die geld wat ons huur betaal help onderwysers betaal. So ons kan nie net ophou betaal nie. OK. So ons opsie was om die saal uit te bou. Dit sou ons 4.9 miljoen gekos het. Dit was April 2019. Dit sou ons 4.9 gekos het. Ons sou hier binne gewees het as die staat gesê het skuif want ons al ons geld verloor. Maar dan het ons 1000 seater gehad. Dit het nie die probleem opgelos met kinderkerk nie. Dit het nie die probleem opgelos met volonteërs op 'n Sondag nie. Ons het nog steeds ons 170 volonteërs nodig om alles te kan kry in 'n week om te kan werk. Om mense te kan wees, want jy het nie jou eie gebou nie. Die tweede opsie was Vastrap se saal. Want toe sê ons, oké, maar kom ons commit hier vir 10 jaar. Maar hoe lyk die area oor 10 jaar hier? Want die area is besig om slegter te word. Soos julle kan sien as julle inry, hier's papiere oralste om die skool. Binne die skool is dit skoon, want hier's ander governance binne die skool as wat buite die skool is. Maar hoe lyk dit oor 10 jaar hier binne? Toe sê ons, wat van Vastrap se saal? Selfde storie. Gaan kyk na Vastrap se saal, praat met hulle, gaan 'n 9.5 jaar kontrak aan. Dit gaan ons tussen 4.5 en 6 miljoen kos vir veranderinge, want hulle dak lê verkeerd, so die hele dak moet vervang word. Dan sit jy met 'n probleem met kinderkerk. Jy moet een ding onthou, ons is ook afhanklik van juffrouens se klasse. Ons gebruik deur die jaar omtrent 10 personeellede se klasse. Met 100 kindertjies deur personeel se klasse, juffrouens hou nie so baie daarvan as ander kinders in hulle klasse is nie. Ek was self 'n onderwyser. Al jou goed word geskuif. Kleinkindertjies teken op alles. Hulle skuif die juffrou se hele klas. So ons is konstant in 'n proses met konflik met die skool. OK. Toe kyk ons na Protea Park se skoolsaal om te kyk as ons hom boontoe skuif want hy's meer eenkant geleë.
selfde story. Jy kyk na 'n 6 miljoen rand ontwikkeling en dan kan die staat vir jou sê, môre, jy is nie meer deel van dit nie. Gekyk na RAS se skoolsaal, selfde story. Ons het met hulle gepraat om te kyk om 'n amfitheater op RAS se skoolterrein te bou. Die skool het nie ingestem vir dit nie. Na 'n lang proses. Dan 'n vennootskap in te gaan met Bersag. Bersag bou nou 'n skoolsaal. Hulle bou 'n groot 2,500 seater saal. Ek het kontak met hulle gemaak. Die boodskap was stel nie belang nie. Dit sou 10 jaar kontrak wees. Waterval Mall se cinemas. Ek het die ou gaan sien wat die cinemas beheer. Dit kos ons 20,000 'n maand om die cinemas te huur. Dan moet die gemeente voor 11 op 'n sonoggend uit wees. Het julle gedink hoe lyk 120 kinders binne Hardats? Want dan sal ons Hardats gebruik vir kinderkerk. Ons gaan die kinders trek, maar dit gaan die ouers 'n paar rand kos om kerk toe te kom. Okay. Dit die logistiek rondom dit is ontsettend moeilik. Dan die een wat almal voorstel, die ou builders gebou. Hy staan leeg, hoekom gebruik ons nie? Ek het kontak gemaak met die ou wat ou builders gebou het. 650,000 hier 'n maand. Enige iemand, dis klein bietjie meer as wat ons hier betaal. Okay. Klein bietjie meer. Dis oor 10 jaar dan. Okay. 650 'n maand. Die ou Dischem, hoekom gebruik ons nie die ou Dischem nie? Die probleem met die ou Dischem is, daar is nie plek vir kinderkerk nie, en dan is ons hier 40 'n maand. Dat is die kinderkerk nie, nie koffiebediening nie. Daar is genoeg parkering, maar soos daarin, en daar is geen kinderkerk nie. Die volgende optie was, kom ons koop 'n plot. Gaan ons omtrent 5 miljoen rand kos, dan moet ons 'n stoor opsit, infrastruktuur, dan kyk ons na 10 miljoen rand. Soos dit gaan nie werk nie. Kom ons kyk weer na twee dienste. Gaan die gemeente na twee dienste toe, en word ons 'n worsmasjien. Die worship team kan nie so lank speel soos hulle wil nie, ek kan nie so lank preek soos ek wil nie, want die volgende dienste mense staan by die deur. Al wat dit beteken is, ons volonteers word heeltemal uitgehoor. Dis twee stelle volonteers wat op 'n Sondag jy moet wees, toe sê ons wil nie na tweede diens toe gaan nie, ons het dit probeer op 'n tyd, dis nie wat ons wil doen nie. Dalk 'n tweede kerk oopmaak, ons hier nog 'n skoolsaal, dan verdubbel dit ons finansies net, dubbel wat ons nou betaal. So ons finansies wat ons nou betaal vir hier oor 10 jaar, ek het die somme gaan maak, as ons hier vat en die kantoor se hier vat oor 10 jaar, dan kom ons op 6 miljoen rand uit. Kost ons 6 miljoen rand om vir 10 jaar aan te gaan soos ons nou aangaan. As ons eie gebou bou en ons kan die 6 miljoen rand vooruit betaal, dan beteken dit dat ons nie 'n paaiement het vorentoe nie, maar ons kan dit vooruit betaal. So ons betaal die 6 miljoen vooruit, maar ons het 'n groot genoeg gebou waar ons in kan groei. Die logistiek is crazy rondom 'n skool met klomp sporte, 'n beheerliggaam, mense wat die skoolterrein huur vir ander goed en kerk. Jy moet verstaan, ons het jeug op Vrydaande in 'n personeelkamer waar hulle goed op Vrydaande het. Dan het ons manne maandag, vroue aande op 'n woensdag aand tussenin, donderdag aande oefen die worship team op 'n skool se verhoog waar hulle konserte het, waar hulle ander goeders het wat tussenin werk. Die logistiek rondom dit van ons eie gebou gaan dit vir ons net soveel makliker maak. Hierdie ouens is op 'n donderdag aand hierso, dan slaan hulle op vir 'n uur en 'n half, hulle oefen vir 'n uur en 'n half, dan slaan hulle vir 'n uur en 'n half af. Dan is hulle hier op 'n sonoggend slaan 'n uur en 'n half op. Hulle speel vir 40 minute en hulle slaan 'n uur en 'n half af. So ons het besluit om te kyk om weer te bou. En die implikasie van dit vir ons was, ons het grond. Ons het die grond afbetaal, ons skuld nie 'n sent op die grond nie. Fase 1 van die bou is ons reeds op 25% gespaar van wat ons nodig het om te kan bou. Dit was sonder om 'n bouprojek funding te doen, wat ook al, ons staan reeds op 25% wat ons gespaar het met deur tiendes reg te gebruik, te sny waar ons kan, kostes minder te maak. Die ouens wat in die kantoor saam met my werk sal weet dat ek is hard op tiendes, ek is hard op my eie geld, maar ek is nog harder op die kerk se geld, op wat is wat gebruik vir wat en hoekom, want ek glo governance moet toegepas word rondom dit, om te sê, dit wat gegee word vir die Here, moet ons reg gebruik. Okay. So die eerste woord wat die Here vir my gegee het, ons gaan nie blindeliks in dit in nie, 2018, het ons op die grond geloop, het was my eerste dinsdag wat ek by die kantoor begin werk het, het ek deur die Bybel geblaai, en die Here het vir my Haggai 2 gegee,
For this is what the Lord of Heaven's army say. In just a little while again, hoor mooi, dit was 2018. In just a little while again, I will shake the heaven and I will shake the earth. Min het ek geweet dat die Here praat van, hy sal die aarde skud met 'n siekte 10-10-1. Hy sê, in a little while I will shake the heaven and I will shake the earth and the oceans and the dry land. I will shake all the nations of this world and the treasure of this earth will be brought to the kingdom. Wat die Here gesê het, hy sal perspektief vir ouens bring om te sê dat dit wat belangrik is, is waar ons moet geld invest in. Dit wat belangrik is, dat die koninkryk kan groei, dit wat ewigheidswaarde het, hy het gesê, ek sal die aarde skud, en die rykdom van die aarde, sal ek begin skuif, sodat dit die treasury kan bou, wat die koninkryk is. I will fill this place with glory, says the Lord of Heaven's armies. The silver and the gold belongs to me, says the Lord of Heaven's armies. The future glory of this temple will be greater than the past glory. Ons sê in baie ouens vra vir my, as jy bou, gaan ons nie verloor wat ons hier het nie. Nou, een mooi ding wat Rian vir my geleer het, het hy gesê, die Here is hier omdat die Here hier is. Nie omdat het 'n klein kerk is nie. As jy die Here in die middel hou en jy hou die Here aansoek, dan sal die Here daar wees. Die Here was nie by Kruisel gemeente omdat ons 'n klein kerkie in Obed was en toe ons hierna toe skuif en vir driedubbel toe die Here gegaan nie. Die Here is nog steeds hier. Die vraag is, gaan ons het recht kry om die sout in die middel van die tafel te hou? En wat dit beteken is, kan allemaal toegang hê tot wie Jesus is. Kan ons sout in lig bly, maak nie saak hoeveel mens ons is nie. As jy so sit in jou hart op vinnig en jy te vrees, dat die gemeente gaan groei en jy gaan net 'n nommer wees, dan wil ek vir jou sê, jy is in een van twee kerke in jou lewe. Jy is of in 'n kerk met 1000 mense, of jy is in 'n kerk met 12 mense. As jy in 'n kerk is met 12 mense, is jy in 'n kerk wat 1000 mense het, maar jy is in 'n leefgroep. Of jy is in 'n kerk met 1000 mense, beteken jy is nie in 'n leefgroep nie, en al wat jy voel is, jy voel soos 'n nommer. En dit maak nie saak in wat se kerk jy is nie. Solank 'n kerk waarheid praat, en hulle mense lief het, gaan wat gebeur? Dit gaan groei. En ek beloof jou, jy wil nie in 'n kerk wees, waar daar nie liefde is nie, en waar daar nie waarheid gepraat word nie. The future glory of this temple will be greater than the past glory. Die Here het hierdie woord vir my gegee en gesê, dat dit wat ons sal bou, sal beter wees. Ek praat nie van die gebou nie. Ek praat van die mense wat na die gebou toe sal kom. And in this place I will bring peace. I, the Lord of Heaven's army, have spoken. Die woord wat ek in Marita gekry het, toe in Darling was, 2 weke terug, van 'n jong kleerlingman, hy kyk en hy sê, ek sien julle is besig om 'n sentrum te bou. Julle is aan die gang, julle gaan 'n sentrum bou. Die sentrum wat julle sal bou, sal 'n multipurpose sentrum wees. Dit sal gebruik word vir klomp verskillende goeders. Nou die eerste ding wat ons wil doen is, ons het genoeg grond gekoop, want daar is iets wat in my hart is, wat ek graag wil doen om die community te kan serve in Rustenburg, en dis om 'n park te bou. Ek wil 'n park bou waar mense met hulle kinders en hulle fietse kan kom ry. So ons het 6 hektar grond gekoop, wat ontsettend baie is vir kerk. Dis so groot soos Vasterop se hele skoolterrein. Waar mense kan kom, fiets kan kom ry, sal sien of ons honde toelaat. Vriendelike honde toelaat, om daar te kom stap. Maar ek sien waarlik 'n plek wat ons 'n community kan stig, waar mense kan kom, en wat het nie soos die eentjieparkie in Rustenburg lyk nie. Waar jy waarlik kan sit en rus, en as jy gaan stap en jy kom terug, is jou piknikmandjie nog daar. Hy is nie weg nie. Ons wil 'n plek skep, 'n gebou bou, wat eenvoudig is. Karel is die bouprojekbestuurder, en as ons sit en ons praat oor die gebou, dan sê ek vir hom, ons moet iets bou, dat as die mense daar aankom, dan moet hulle nie beïndruk wees met die gebou nie. Dit klink vreemd. Ek wil nie hê mense moet aankom en hulle moet sê, wow, kyk wat het hierdie ouens gebou nie. Ek wil hê mense moet aankom en hulle moet sê, o, is dit dit? Want hier is die kerk. Ek wil 'n gebou bou met so baie deure as wat ons kan insit. Ek praat met een van die ander gemeenteleiers in die dorp, hulle sê vir my, hoekom sit jy so baie deure in die kerk? Hoe gaan jy die mense vang wat in en uitkom? Die nuwe mense, ek sê vir my, ons bou anderste. Baie van die kerke bou 'n drukgang, so daar's een deur dat almal moet deurgaan,
en dan kan je zien wie is niet. Ons bouw anders, ons bouw op discipelskap. Dit maak nie saak deur wat se deur jy gaan nie. Iemand moes jou koffiewinkel gevang het en jou gebring het. Of hulle moes jou van 'n werk af genooi het en jou gebring het. Dan kan jy deur enige deur kom. Ek wil 'n plat, eenvoudige kerk hê met sementvloere, met ons wit stoele want hulle sit so lekker. Met die klankstelsel wat ons het en 'n verhoog. Ek soek net plek dat daar plek kan wees waar mense kan sit. Dan wil ons 'n kinderkerk opsit waar die kinders kan gaan, dat Sania nie elke week 'n hele kinderkerk hoef te bou nie. Elke week bou Sania 'n hele kinderkerk. Dat die jeug wat op 'n Vrydag aand prys die Here wat gegroei het van 12 jeug af na 53 toe. Dat hulle 'n plek kan hê waar ons kan jeug op 'n Vrydag aand. Dat ons manne aan en vroue aan kan hê. So ons gaan 'n eenvoudige stoor effek bou met 'n groot stoep, grasperke wat uitgaan, 'n groot wal wat gegooi word, wat die plek afskort, en dan is daar 'n groot grasveld, wat net veldgras gaan wees in bome, waar mense kan fietsry, en waar kinders kan hardloop en kan speel, en jy koerant kan drink, saam met jou familie, op 'n Saterdag of 'n Sondag. Die woord wat die Here vir my gegee het, by die bildkonferensie, deur een van ons pastore, wat by N1 City is in Kaapstad, hy sê, you will build a resource center for every nation Southern Africa. Hy sê dat Potch gemeente is bekend as die leadership hub van Suid-Afrika. Toe sê, but I see a shift that the leadership hub will move to Rustenburg. Hy sê dat leiers uit hierdie gemeente uit sal opgerig word vir oor Suid-Afrika. Een ding wat in my hart is, vandat ek 'n onderwyser was om 'n gap year te begin. Om 'n gap year te begin waar ouens kan kom wat hulle kan koop in Rustenburg vir Every Nation. Daar is nie 'n gap year in Every Nation nie. Om 'n gap year te kan hou waar ons met ouens kan werk wat die Here hiernatoe stuur, hulle kan leer, hulle kan sterk maak, hulle kan uitstuur. Ons moet iets doen wat ons het nie 'n universiteit nie. En soos Hendry nou gesê het is die ouens glo om die kampus te bereik want dan vang hulle terwyl hulle jonk is en dan stuur ons hulle in die wêreld in. So ons gaan nie blindeliks in dit in nie, ons gaan in op 1 Timoteus 1:8 wat sê wage a war according to the prophecies. Waar gaan die geld vandaan kom? Haggai 2 sê die Here, the gold and the silver belongs to me. Die woord wat ons gekry het in Daling het Henry gesê. Hy sê I see camels coming from the east and from the west. Vir julle cool getuienis deel. 3 weke terug het ek bedien oor geld. En iemand in die gemeente stuur die preek aan vir iemand wat in die Weskaap bly. En hy stuur 'n voice note en die ouetjie sê dat dit gaan ontsettend swaar. Hulle kry nie hulle goeders betaal nie en hy is die aand wakker en hy het die preek geluister en hy besluit 2:00 die oggend om sy tiende te betaal. En hy sê in die voice note, so staan die weet hy sê ek nie in 'n kerk nie en ek soek toe op die gemeente se webblad. Dank die Here, die bank besonderhede is op die webblad want ek nooi daar op nie, so ek weet nie of daar op is nie. Maar die bank besonderhede is daar op en hy sê hy betaal toe sy tiende in die gemeente in. En hy sê toe die oggend opstaan, toe sal genoeg geld inbetaal om sy werkers te betaal. Hoe dit werk, weet ek nie. Maar dis vir die Here doen. Waar die geld vandaan gekom? Die tiende wat hy betaal het, uit die weste uit. En Henry sê, geld sal kom uit die ooste en uit die weste uit. Hy sê, ek sien kamele kom, wat rykdom is. En kamele sal kom, daar sal ouens kom met kamele, wat ryk is, wat sal help om die projek te vand. Moenie bang wees vir die bouprojek nie. Ons gaan oor die volgende 10 jaar gaan ons 6 miljoen rand betaal. Of ons in hierdie gebou bly en of ons eie gebou het. Daar gaan 6 miljoen rand betaal moet word aan huur. En dis as die skool nie ons huur opsit nie en as die staat ons nie uitgooi nie. Dan gaan ons moet huur betaal. Dit is maar net een van die goeders. So ons kan dit of afrant betaal. So wat in my hart opgekom het, die rede vir die bou van die grond. Dis iets wat die dorp kan dien, maar dis iets wat ons los vir ons kinders. My familie persoonlik was betrokke, by oupa, my ma se pa was betrokke by NG Bersag se bou, die kerk daarso, en my ouma was betrokke by Agape se bou. Sy klomp van die grond besit wat die kerk opgebou is. So in ons familie is dit om kerke te bou, om kerke te help om dit te establish. Sodat dit kan groei en sodat dit kan opkom en daar kan wees. So ek wil jou vra om nie net gedeeltelik in die boot te klim nie, maar klim
pens en poekies in die boot. Als jy Haggai 2 kan gaan lees, dan skryf hy daar vereistes van hoe die kerk gebou moet word. Dan sê hy, bring wat jy het. As jy op 'n plek is waar jy finansies het, bring dit. As jy op 'n plek is wat jy 'n baksteen besigheid het, prys die Here, ons kort seker 200,000-300,000. Ek het nie idee nie. Bring dit. Het ons meer nodig, Karel? Hy Karel sê meer. Bring 1 miljoen baksteen. Okay. Ons hou net aan bou. As jy op 'n plek is en jy sê, luister, goud en silwer het ek nie. Wat sê Petrus vir hulle? Goud en silwer het ek nie. Maar dit wat ek het, gee ek vir jou. Dalk sit jy hier en jy sê elektriesien. En jy sê, weet jy wat, ek kan die werk van elektriesien kom doen. Dalk sit jy hier en jy sê, weet jy wat, ek is plammer. Ek kan daai werk doen. Wat glo dit of nie, daai is die diergoeders. Okay. Wat moet gedoen word? Dalk sit jy hier en jy sê, weet jy wat, ek kan kom help verf. As ons moet verf die dag. Okay. Of ek kan kom help blomme plant. As jy hierso is en jy het 'n mooi tuin, begin vir ons plantjies uithaal. Ons moet 'n groot tuin plant. 6 hektar is baie om tuin te maak. Maar dit wat jy het, ek vertrou die Here dat ons dit gaan bring. En dat ons daai dag, as ons daai gebou klaar het en ons begin tuin maak daar, dat die gemeente opdaag soos die dag toe ons die 1300 limoenbome geplant het. Dis daar iemand hier wat deel was van die limoenbome wat ons geplant het 2016, nê? Nee. Ek onthou toe vir my paal gesê het, ek gaan 1000 bome plant in die dorp. So, ay, ons selgroep gaan 1000 limoenbome plant. Waar? Nee, op die mense se sypaadjies. En daai dag, ons staan ons dink, wie gaan ons kom help bome plant? En hier 9:15 die oggend, stop daar net bakkies en mense kom met grawe en pikke in die strate aangestap na ouers se koshuis toe. En ons plant 1300 bome in die dorp. En nou 5 jaar later het ek die eerste keer gesien waar ek 'n man sien met 'n sakkie en hy pluk vir hom limoene voor wysnesie. Want het vat 5 jaar. Maar as ons 5 jaar terug nie geplant het nie, kon dit nie gebeur het nie. As ons nie nou begin met die bouprojek nie, gaan ons nie klaar wees. Prys die Here, ons gaan nie vir 5 jaar bou nie. Ek sit my hart op dat ons volgende jaar Junie gaan klaar wees. Laat die Here die finansies gaan gee dat ons Junie gaan klaar wees. En ons doen nie iets en ons vra vir iets en ons doen niks nie. Ons het klaar 25% gespaar. Ons begin 10 Januarie met die grondwerk en die muur bou. Die muur se deposito's is betaal. Die grondwerke gaan ons begin 10 Januarie. Ons gaan vir julle video stuur, ons gaan julle update het hou van waar dit is en hoe dit lyk en ek gaan nou vir julle video wys van hoe die grond lyk. En dan die laaste ding. As jy nie conviction het in jou hart om betrokke te raak in die bouprojek nie. En daar's twyfel in jou hart. Moet asseblief nie die wonderwerk smoor nie. Toe Jesus in Nasaret was, toe kon hy nie 'n blinde man gesond maak nie. Want daar was te veel wat gesê het, maar hy is dan net 'n houtwerker. As jy voel jy het die geloof in jou hart, klim vol in die boot. Maak kontak met die kerkkantoor en sê, waar kan ek help? Wat kan ek gee? En as jy voel jy moet vir die volgende 6 maande bo op jou tithing X bysit vir die kerk, sit dit in op die wat jy inbetaal onderbou. Laat ons weet, dit gaan verbou, op hierdie stadium alles gaan verbou. Okay. Maar laat ons weet, hierdie gaan verbou. En dis hoe jy kan deel wees. Ons gaan 'n groot grasplant dag hê. Gaan vir elkeen vra om 'n blok gras te bring uit sy tuin uit. Okay, nee. En dan plant ons 1000 blokke gras, dan plant ons daai plek toe. Ons het by ouere grasplant dag gehad, maar so kom ons kyk hierdie 30 sekonde videoklip van hoe dit lyk en waar die grond is. Dis net die buite oorkant die buildersgebou. Die nuwe buildersgebou. So ons het regtig lekker afgeneem tot my drone geval het. So kom ons gee vir die Here aan dit lag. So kom ons staan. Ek gaan bid vir die bouprojek en ek gaan jou vra waar jy is, elke ene, om rede te praat oor die bouprojek nou. Wat ook al jy wil sê. Sê Here asseblief help vir Andrei. En as jy in die boot is, sê Here asseblief help ons. So kom ons bid. Vader, dankie Here
Dankie dat U 'n plan het, Here, vir ons gemeente om te kan groei. Dankie dat ons vandag kan celebrate, Here, dat daar in hierdie jaar is daar 120 nuwe gesinne bygevoeg by Christelike Gemeente, Here. 120 nuwe mense wat ingeskryf het, Here. En daai 120, Here, ken iemand anderste wat hulle kan nooi en wat hulle kan bring. En daarom, Here, wil ek vra, Here, ontferm U oor hierdie bouprojek, Here. Here, ons bou om U naam te verheerlik. Ons bou om U naam groot te maak, Here. Ons loof en ons prys U naam vir wie U is, Here. Here, ons staan op die woord wat sê, the money will come from an unknown source. It will come from the east and from the west, Here. Ek vertrou, Vader, Here, dat U dit in ons harte gaan sit om te gee, Here. Ons tyd, ons energie en gebed. Ek bid dat ons sal prioritiseer om te bid, Here, dat alles glad sal verloop, Here. Ek bid vir wonderwerk op wonderwerk op wonderwerk, Here. Here, as U manna en kwartels kon meer maak, Here, kan U bou bakstene meer maak, Here. As U manna en kwartels kon meer maak, Here, dan kan U water en krag en goed wat moet aangelê word, Here, se pryse afbring, laat ons dit kan betaal, Here. Mag ons getrou gevind word met U bouprojek, Here. Dankie vir U liefde, Here. Dankie. Indien hierdie woord 'n area in jou lewe aangeraak het, waarin ons vir jou tot hulp kan wees, kontak ons gerus op ons webwerf by kruislig.co.za.